Daar is een goeie morgen allemaal. Baie dankie vir die wonderlike voorreg om my story met julle te kan kom deel. Ek hoop ek kan dalk 'n paar manne inspireer om ook op hierdie pad te stap. Ek wil net sê, as ek opgewonde oor 'n ding raak, begin ek al hoe harder praat. So ek praat gewoonlik sonder hierdie goed, so as julle kan afdraai later as dit iemand pla dan. Nee, dit is 'n wonderlike voorreg om met julle vanoggend te kan gesels. Ek gaan my story vir julle vertel waar dit begin het en hoe het ons met die geenbewerking begin. Baie dankie meneer Pieter, hy hou aan, ons moet vir hom Pieter sê, maar in ons vrystaatse maniere sukkel ons baie keer 'n bietjie met dit, maar dankie meneer, dit was goed om ook by jou klas te hê. Ek gaan dan nou sommer begin om net bietjie geskiedenis te vertel. Ek boer nou 16 jaar, ek het in 2000 begin boer saam met my pa, en ons boer daar by Rijts omgewing, die plaas van Rooyens woning. Ek het begin boer op die konvensionele stelsel saam met my pa, ons het nog geploeg, en dan nou gedis en gerip, en later bietjie gerip en dan getil. So vir ons was 'n land wat lyk soos hierdie vloer die mooiste ding daai jare. En ons het toe saam begin boer in 2000, en ek was maar werker op die plaas, en so het ons ook toe dan nou gegroei. Soos ek nou gesê het, ons stelsels was in die begin ploeg, en ons het later na rippers toe oorbeweeg, wat so bietjie meer na deklaagbewerking toe beweeg het, en ek het toe saam met my pa, en ek dink ons het in 2002 begin om met die rippers te werk, met die tanne, en ons het toe daai jare baie koring geplant. Ons was 'n sterk koringgebied, soos julle dalk weet, omdat julle ook in die koring is, en ons reënvalpatrone het so bietjie verskuif, en ons koring het al hoe swakker begin doen, en ons het oorgeskakel na somergewasse toe meer en meer, en op daardie stadium het ons 2 4-ry John Deere planters gehad, op 92 rywydsbaserings, en omdat ons toe nou meer somergewasse begin plant het ons toe begin sien, ons het te min planters om al ons hektare in te kry. En ek en my pa is toe na Nampo Oesdag toe om te gaan planters kyk. En per blote toeval het ons toe nou die Jamil planter op besluit, maar om te konvensioneel, nie vir noutel nie, of vir geen bewerking nie. En omdat die planter sterk gebou was, en ons het baie goeie diens in ons gebied met dit, ons die agente is baie naby aan ons, en dan sy spasiering was vir ons baie belangrik, sy uitmeetmeganisme was baie goed. Ons koop toe die een planter, wat nou geen bewerking planter is, en ons hou toe ons 2 John Deere's, en ons gaan toe nou aan met konvensionele bewerking. En ek sê toe nou vir my pa, jees, daar is so 17 hektar landjie wat so weggesteek is, wat nie naby die pad is nie. Ek wil die land geen bewerk. Ons het nou die implement om dit te kan doen, en ek begin myself so bietjie probeer leer en lees en vind uit, en my pa sê toe, nee, dis doodreg, jy moet net onthou, as die opbrengs op daai land laar is, dan gaan jy inbetaal. En ek sê toe vir nee, dit is goed so, maar as hy hoër is, dan soek ek daai marge wat hy hoor is, en hy sê toe, nee, wat gelukkig werk jy nog vir my, dan gaan ons net bly, saam bly wees. So, dit was baie, baie moeilik in ons gebied om oor te skakel na geen bewerking toe. Dit is nog steeds nogal 'n uitdaging, maar dit het toe nou gebeur, en ek het toe na die 17 hektar mielies in 2009 geplant, en ons het daai jare nou, ek het nou baie taal geleer hier in die Kaap, want ons praat van tanne op die planters en van skottels, en julle praat van bietjie partykeer ander terme, en ons het ook geglo met die tand is geen bewerking, maar nou het ek ook hier gehoor, met die tand is geen bewerking, maar as jy met die skottel plant, dan is dit zero til, as ek nou dit raak verstaan, maar ons het dit maar as geen bewerking. En dan hou Hendrik Loos al gehelp met al die termen, so ek het al achtergeraak, CA is nou die nieuwe een, hoor ek, maar nietemin, ons het toe die 17 hektar geplant,
en dit het toe nou met die tanden, en ons het die tanden gedrukt so diep ons kan, want ons was nog altijd bang, laat ons gloe, het laat de wortel moet losgemaakt word. Hy moet los om te kan groei. En ons het die tand gedrukt en die mielies geplant, en ek kan net sê, die uitslag daarvan was te hoër as die gemiddeld van die plaas, maar ons het dit daarom net in perspectief bring, dit is net op een klein area, so om een gemiddeld op een klein area te doen is makkelijker. Maar toe begin die oortuiging tussen my en my pa, laat ons nou hierdie pad moet begin stap, en hy hou toe by sy story, en ek gaan toe nou aan, ek het net een klein videokie wat ek julle wil wys. Toevallig het een vriend van my daai tyd met een foon wat toe al een bandopname kan maak op die land, en hy het toe nou die ding afgeneem. Julle kan net oplet na die tand, hoe agressief het ons met die tand nog gewerk. As julle daar tussen die wiele onder kyk, kan my sien hoe verskuif hierdie grond met die tand. Dit is wel net vir interessantheid, en om, ek denk julle kan bykie korreleer met die tand en die disk, soos ons dan praat. Ek het toe nou, julle moet nou net onthou, van 2000 af het ons nou 8 jaar konfessioneel geboer, en ons het toe na oorgang gegaan na meer somer toe, maar sojas was in ons area nog redelijk niet, maar ons het nog geen sojas geplant by die tyd nie, so ons het vir 'n paar jaar mielies gemone kultuur, as ek nou die woord draag, het achter mekaar geplant. Ons het toen nou nog een 6 rij planter gekoop, die selle en die 2 John Deere planters verkoop, en toe het ek 17 hectare sojabone geplant na die mielies. En dit was ook eerste vir ons op ons plaas, so daar was ook 'n bietjie oortuiging nodig. En omdat ons nou nie ander sojabone op die plaas gehad het nie, moes ek met die onmiddellike omgeving vergelyk ek, en die sojabone daai jaar het baie goed presteer. Ek kan nog onthou, ek het 2.7 ton gemiddeld op baie stikkie gestroop, wat eindelijk nou vir daai jare tot vandag toe nog een goeie opbrengs op sojas is. So die oortuiging het bykie makkeliker begin raak, en ek en my pa het so bykie, ek het hom so bykie begin oortuig, en toe het ons een groot stap geneem in 2011, het ek 217 hectare mielies geen bewerking gedoen en 100 hectare sojas. En dit was een redelike droë jaar, dit was een uiters nat jaar. En dit was ook een uitdaging. Ons het gekry dat ons mielies versuip het, wat ons het noem, en van die sojas ook. Maar daar was in die onmiddellike omgeving, en dan op my eie plaas, wat ek nog een groot deel konfessioneel gewerk het, geen beduidende verskille in opbrengs gewees nie. Ons het redelik op paar geblei met dit, en dan het ons daar die voordeel van bietjie kostevermindering gehad. Dit was in hierdie jaar wat ons rarig begin sien het, dat daar werklik veranderinge in jou grond plaasvind. Ons het baie begin grou, ons het baie profielgate gedoen, ons wortelontwikkeling, en daar het ek ook besef, dat ons het gronde, ons het ook vlakgronde van 400 diep, en dan het ons gronde wat dieper is, tot 1.2 meter op ons beste gronde,
En ons het profiel gehad in gruin met een pik geslaan in die sagte plantiet onder in die gaten tot wat ons nou nie meer lekker kan gruin nie. En ons het wortels tot heel onder gekry. En daar het ek besef, ons probeer nou 200 met die tand losmaak, maar een miliewortel kan tot op 1.5 of tot by sy beperk, tot daar waar haar natuurlijke beperking is, kan hy groei. En toe dit vir my al hoe minder sin begin maak om los te maak, want die wortel groei, 80% van sy groei is in stuive grond wat jy nie kan by uitkom om los te maak. Dis ook toe wat ons studiegroep gestig het in 2011 en ek moet sê, sonder vriende en hierdie manne wat vandag ook hier sit en een paar wat nie kon gewees het nie, kon hierdie ding nie gewerk het. Ons het mekaar aangespoor, ons het mekaar raad gegee, ons het proewe begin doen en ons het gate gegrou. Ons het regtig werklik gate gegrou en die grond begin belangstel en ons het wonderlike dinge begin waarneem, aardwurms, baie meer organies, baie mooi dinge met die wortels. En toe in 2012 het ek die helfte van die plaas op chemewerking gedoen en ek is toe in die denkrichting om te wisselbou tussen een peelgewas breeblaar met een gras en ek het 250 hectare mielies en 250 hectare sojas geplant om dan ook dit my groter plan te maak om 50% dit te doen. En dis toe ook nou waar ons toe nou die tande vervang met snijskottels. Daar was een paar uitdagings, dit was vir ons baie interessant, hierdie paar dae hier, ek sien julle het dieselfde uitdagings waarmee ons begin het met die snijskottels en met contact en met druk en met verstellings, maar ons het is maar deur 'n leerproses en ek kan net sê die snijskottels doen rarig goed met die minder verstoring waarna toe ons nou maar wil beweeg wat julle nou noem zero till. En dan het ek ook daai jaar die plaas in kwarte opgedeel. Dit was my plan om dit te doen om my regstellings elke vierde jaar te doen. So ek het die helfte van die plaas mielies, andere helfte van die plaas sojas, en na die sojas het ek elk jaar reggestel een kwart van die plaas. So na vier jaar rotasie was die hele plaas op precies die regstellings, en ons het toe nou met dit daai jaar begin. Ek het die volgende jaar 750 hectare geen bewerking gedoen. Julle sal oplet, dit is een baie lang proces en die 250 hectare wat nou nog oor was, was my sandste lande, wat ek die bangste voor was om oor te gaan en maar ons kom nou daarby. Ek het toe ook my twee planters vervang met W26 rij 76 cm rij spasierings op die sojas en die mielies. En ek plant toe nou daai jaar alles 50% sojas, 50% mielies, die konvensioneel ook so. 2014 het ons die hele plaas geen bewerking gedoen. En ek het toe nou nog een planter bygekoop wat 'n 12 rij 50 cm spasering planter was. En ons wou aanvankelijk met die sojas nouer gaan om ons spasering in die rij so'n bietjie te versprei. En ons koop toe die planter by en ek plant toe 70 hectare dekgewas ook daai jaar na die sojas. Ek dink dit was saja, swarthaver, rog, radijse en wywiek was ons mengsel. Ons het so'n bietjie ook 'n tydsprobleem met ons dekgewas, wat ons wil nou weer in die winter dekgewas groei, en ons het hom ingeplant na sojas, wat hier begin mei, middel mei was, en by ons mei maand, juni, juli en augustus, is baie koue maande wat daar nie vreselik groei is nie. Maar nie terwijl die dekgewas het baie goed presteer en goed gegroei, maar ek moet sê
swartdawer het die ander doodgegroei. Daar was meestal swartdawer wat oorgebly het. Maar ons het 'n lekker bedekking gekry. Ek het toe ook 'n 50 hektaar mielies op die 50 sentimeter rywydte geplant vir 'n proef. Ek kan net hier vir julle 'n foto wys. Wat ons met die mielies probeer kry, reg kry het, is om 'n perfekte stand te kry op jou lande. Want jou rywydte is 50 en jou spasering binne in die ry is ook 50. Dat mens op baie punt van elke vierhoek het jy 'n plant wat baie goed versprei is en baie min kommeterend met mekaar is en elke plant het sy eie sy eie plek op die land. Hierdie is ook net 'n foto van die 50 cm spasering. Ek wil net hier ietsie by sê. Ons is ook nogal 'n gegolfde area. Ons het baie hellings, nou glad nie soos daar by daai by MG hulle nie. Maar ons het redelike gegolfde gebied en ons het baie hoë intensiteit reën in die somer. Ons kan baie millimeters in 'n kort tyd kry. So ons is baie op kontourwalle. Julle kan daar sien is nog van die kontourwalle. Maar deur die paar jaar met die geenbewerking het ons gevind dat ons lande glad nie meer spoel nie. Die water, ons damme word eintlik leeg. 'n Vriend het vir my gesê die enigste nadeel wat hy in hierdie geenbewerking sien is dat ons nie meer afloop het vir ons damme nie. Ons damme word letterlik leeg. En ek het toe nou met die self stuur dit toe nou gedoen dat ek al my lande reguit plant. So ons het nie meer volgens die kontoure en klein pense en draaie. Ons het dit probeer om alles reguit te begin plant. En dit het ook te mee gebring dat ons 'n permanente spuitspoor kan hê. Wat elke jaar die spuit op dieselfde spoor loop en dan nou ook die strooier wat al die kunswis wat ek vooraf doen en dan as ek top op dieselfde spore vir kompaksie hou. Ek het toe nou nog 'n 12-vry 50 cm planter gekoop en ons skakel toe die hele boerdery oor na 50 cm toe. Spasering, dis nou mielies en sojas. En toe begin my kop nou 'n bietjie te werk in 'n rigting wat ek graag vandag met julle wil deel. Ek het nou daarin gesit, ek plant ook koring later in die seisoen. Nou ek wil graag die stelsel vir julle verduidelik waar ons probeer kom met wisselbou en met al die voor- en nadele daarvan. Ek het toe nou, as ek net vir julle daar kan verduidelik, ons sojas plant ons enigiets van die 15 Oktober af wat ons eerste reën begin, somerreën, en ek het toe besluit om 'n kortgroeier soja te plant wat dan nou klaar gegroei is hier by middel maart maand en wat ons dan nou oes op so middel einde maart klaar gegroei en dan wat ons nou oes april maand. En ek het spesifiek die soja so geplant, vinnig een, dat ons bietjie vinniger is en laat ek dan april, mei en junie se reën alles kan benut om koring te plant na die soja. So ons kom dan in met koring na die sojas en dit doen ons so van die 20ste junie tot die eerste week in julie. Wat ons 'n venster het om koring te plant. Ons koring groei dan tot Desember en ons oes gewoonlik hier van die 14de Desember af tot einde Desember, dalk nog so paar dae in Januarie in. My plan is toe dan om sonneblom in te plant direk agter die stroper. Soos ek oes, plant ek sonneblomme en die sonneblomme lê dan nou groei dan nou normaalweg tot Mei maand, ek oes hulle middel Mei en dan lê my lande vir 'n kort tyd tot mielies weer. En dan as ek weer op mielies, na die mielies lê ek van 'n gewone somergewas na somergewas net bietjie later in die jaar. Na ons geoes het in Julie, lê hy Augustus, September en Oktober plant ons weer.
Dit is, dan het ek nou gesit met die voordele in hierdie systeem. Ons roteer dan vier gewasse. Dis een breeblaar, wat een gras volg om, en dan weer een breeblaar en een gras volg om. Ek moet ook net sê, ons het nou aan dekgewasse, ek wil net so teruggaan. Ons het baie aan dekgewasse al gedink, en ek dink ons het hierdie week baie oor dekgewasse hier by julle geleer. Alhoewel ons winterdekgewas behoefte het, en waar julle dalk meer een somerdekgewas behoefte het, waar daar 'n bietjie somerreën is. Ek het die koring gesien as my kontant dekgewas. Dit was my moeilik om 'n dekgewas te plant op 'n derde van my grond, en om het ekonomies te kan dra vir die voordeel wat jy eers kry, wanneer weet ons nog nie precies nie, maar vir die voordeel wat ons kry in ons kontant gewas later. So ek het die dekgewas met koring vervang. Ek doen een lae inset koring, omdat ek van sojas afkom wat vir my klaar en het in die grond, dan doen ek een lae bemesting op my koring, 2.8N. En ek het altyd die optie, as die koring baie goed presteer, en as ons vroeg somer een kry, dan kan ek bietjie ene bysit as daar behoefte is. So ek wil maar net noem, die koring is eintlik vir my een kontant dekgewas wat ons in probeer bring om het ook ekonomies volhoudbaar te probeer kry. My groot voordele wat ek sien in hierdie stelsel is met siektes, omdat jy vier gewasse roteer, het jy nie monokultuur en gasjere wat die siektes kan oordra elke jaar nie. Ons het 'n redelike groot probleem met alwurms. Ons het gister 'n paar plekke gesien hier in die Swartland wat ek dink julle kan toetse doen, wat dalk ook 'n groter probleem is as wat julle dalk dink. Ons het ook nooit gedink, ons het ook altyd sê, nee man, as hierdie aardappelouwens wat alwurms het, maar as hulle alwurms het, dan is daar 10-10 en alwurms in die grond. So ons probeer met die siektes en met die swamme en met al die dinge, met die rotasie van gewasse, dink ek gaan ons baie, baie meer beheer kry. Dan wil ek gou praat oor die weerstand van onkruiddoder. Julle manne het ons afgeluister, sit al klaar met dit, met weerstand. Ons is nog jonk in die stelsel en ek dink ons begin ook bietjie sien dat daar begin weerstand kom. En met hierdie stelsel gaan ons op vier verskillende gifaktiewes wees. Ons het, net glyfosaat bestaan te sojabone, waar glyfosaat gebruik en dan om my lande skoon te hou. En dan op die koring het ons maar die sifoniel ureums wat ons gebruik wat 'n ander aktief is. Op die sonneblomme het ons nou clearfields wat ook 'n ander aktief weer is as die ander twee, en dan na die sonneblom op die milies plant ons 'n konvensionele milie, nie 'n Roundup Ready nie. En ons het daar ook stellar en 'n paar gewe wat beskikbaar is, wat weer 'n ander aktief is. So, ek dink in hierdie rotasie gaan ons nogal die onkruid eintlik baie goed beheer oor 'n langer termyn. Risikoverspreiding in enige boerdery, sal julle weet, is baie belangrik. Ons het nou vier gewasse wat ons risiko in versprei. En dit bring ook mee dat ons baie beter kontantvloei deur die hele jaar het, omdat ons omtrent in 6 maande van die 12 oes. En dan, nummer 7 is, ons praat die hele tyd van groei lineair, maar om vertikaal te groei, sonder om grond by te koop, het ek gesien in hierdie stelsel is 1000 hektaar eenheid nou 1330 hektaar eenheid. Dit is 'n voordeel vir my. En dan het ons baie langer lewendige wortels in die grond op hierdie stelsel. Ons het langer plante wat groei, ons organismes kry langer kos, wat ons dan glo. En dan die uitbreiding is nou maar die hektare wat vermeerder op dieselfde hoeveelheid grond wat jy besit. Dan het ek 'n paar nadele.
Almal sê vir ons, vog is een van ons groot nadele, want ons gebruik nou meer vog. Maar niemand kon het nog toets nie, dit is nog nooit geproef nie, dit kon nog nooit geproef geword het, sonder geen bewerkingsstelsel nie, want ons het een probleem, dat ons as ons wou dit konfessioneel doen, dat ons as ons na die soja's moet gaan dis en rip en til, dat ons vat ons vog uit om koring te kan plant en na die sonneblomme, ach, na die koring wat ons stroop, gaan ons die sonneblomme betijds inkry nie, want ons gaan ook die lande moet werk. So hierdie het nog nooit, is nog nooit getoets nie, ek is nou net nog een keer deur die stelsel hierdie jaar, ek hoor dat volge probleem in partij jare kan wees, volgens die reenstatistiek wat ek getrek het van die laaste 20 jaar, so daar 4 jaar in die 20 gewees het wat die volgdalke een beperking kon wees, maar wat die volge beperking is op enige stelsel dan daar. En ek het net gevoel, ek vat eerder die 16 keer, die 4 sal ons hanteer. En dan jou bestuur en jou tyd is baie minder. Dit is, jy moet intens betrokke wees om een ingewikkelde stelsel te probeer en stuur. Maar as mense passie en liefde daarvoor het, is dit eindelijk deel van jou. Ek het lang terug gesê, dit is een wonderlijke voorreg om een van jou stokperkies te kan hee as jou werk. En dan is het lekker, dan kry die bestuuring tyd. En dan is daar so een probleem, hierdie koring weer in december vang baie van my visvangtyd. Ek gaan dit so bykie moet afskaal, dit so bykie hartseer. Dan wil ek net oor geen bewerking vertel wat het vir my as boer beteken het. Ek het 8 jaar van die kalender afgeboer, en ons het werkelijk waar op een kalender in my kantoor gehad, daai tyd ploeg jy, daai tyd dis jy, daai tyd doen jy dit. Soveel 6-2-1 met milies, soveel stand, en dis wat ons doen. En vandat ek betrokke geraak het met geen bewerking, het ek eindelijk geleer boer. Ons het baie betrokke, dit het mense passie gegeer, dit het mense eindelijk gedwing om te leer. En as jy iets jou eie maak, dan is jou belangstelling net baie beter. Dit bring ons baie nader aan die natuur, en ons begin dinge raak sien in die natuur, en ons begin dinge eintlik raak sien hoe dit moet wees. Ek het, dit is nogal moeilik om jou denkwijze te verander, maar as jy om eers verander het, dan begin jy al die voordele sien. Finansieel volhoubaar, julle allemaal het nou vandag al die somme gesien en wat die mense praat, ek kan nie sien dat daar ander manier is nie, ek kan nie sien dat ons kan aangaan soos ons aangaan nie, ek het nou nog een paar foto's, ons kan nie bekostig om 200 ton grond een hektaar per jaar te verloor nie. Wat feit is, wat gebeur, ek het een dammetje nou daar by my geskrop, wat ons 100 tonne grond moes uithaal, wat alles booggrond is, wat van die lande afgekom het deur die jare, wat ons het nog konfessioneel gedoen het. En dan moet ek ook sê wat die geenbewerking gedoen het, dit het my in staat gestel om die boerdery te kan oorneem. Ek en my pa, het een bietjie vroeger in hierdie jaar, het ek my pa uitgekoop, en as dit nie was vir geenbewerking nie, sou ek nie dit kon doen nie, want my kilowatt per hektaar wat ek nodig sou heen, sou ek die selle betaal het amper as vir die grond. En dit het rarig moontlik gemaakt, so ek dink vir jong mense wat op begin boer met jou kapitale uitleg wat baie laar is, is dit moontlik. Dan wil ek net sê, ons Riemland studiegroep, baie trots om hier te wees saam met hulle en dis lekker. Ons stichting was in 2011, dit is eindelijk een klomp vriende wat begin het. En ons het wonderlijke dag, ons kry so'n bietjie teenkanting in ons eie gebied, maar ons kry baie mense van buite wat baie belangstel. Maar ons kom daar, dat ons begin daar draai en ons het besluit, ons is weg van die punt af om mense te oortuig. Ons doen ons ding en ons hele plan is om alles beskikbaar te hee vir enigiemand. So, iemand rarig belangstel, ons boek is oop en ons doen het eindelijk vir die liefde en vir die liefde van boerdery, vir die vooruitgang daarvan.
Dan had ik net zo'n paar foto's om te wijzen. Hierdie was, toen ik al klaar met geen bewerking betrokken was, dit is net om te wijzen wat die intensiteit van ons reën partykeer. Hierdie is een hek waar ons gewoonlik in die lande inry. En die hoope is reste wat uit die lande uitgespoel het op plekke. So dit kan by ons nogal baie erg wees en laat ons rarig slote kry by die konvensioneel en by die noutel geenbewerking is dit amper iets van die verlede. Hierso is ook net een voorbeeld. Hierdie afloop is uit veld uit. Dit is nie uit lande uit nie, maar julle kan sien hoe baie water daar uitkom. En dan, laas jaar, het ek my dood geskrik. Dit het ek baie lang klaas, ek het dit nog net op foto's gesien. Hierdie foto het ek self geneem. Hierdie was soyas wat net opgekom het. En daai stof het daar oor ons storm oorgekom. En ek dink deel van die 200 ton grond lê daar binnekant. En ons moet ten alle koste dit probeer verhoed. En ek dink dis waar in die rigting waar ons probeer gaan. Hier is nog net nog een foto om dit te wys. En dan wil ek net sê, hierdie was soyas hierdie jaar gewees. En daar is my pa. En ek wil eindelijk net sê, hy is ook die man wat het alles moontlik maak. Hy het ons, hy lei mens maar, en hy is ook my leermeester, en hy is die man wat het moontlik gemaakt het om aan te pas by my. Op die veranderings en die dinge wat ons probeer doen het. Hy is daarom nou afgetree, so hy kan met die bier daar in die lande rondloop. En dan, ek wil dit daarom sê. En dan is ons bietjie vinnig hier gewees. Ons koning het nou net opgekom. Hierdie is geneem sondag voor ons hierna toe gekom het. Ek wil net so bietjie vir julle wys om te wys op wat se type reste ons al begin opbou het. En hoe die koring met een skuif of displanter opkom, waar mens amper nie kan sien dat daar een rykie is wat geplant is op die verstering van die grond. Hierdie was laas jaar my eerste koring op die plan. Daar is ook sommer net een fotokie van hoe hulle opgekom het. En daar is ek nog een foto. Ek wil vir julle baie dankie sê vir die geleentheid en dan wil ek ook net daarom by sê, ons het nou allemaal genoem en al die partye, maar dan wil ek net vir ons Hemelse Vader ook dankie sê vir die geleentheid en die moontlikheid dat ons kan boer. Ons het een wonderlike voorreg. Dit is eintlik maklik as ons boer om 'n Christen te wees, want jy leef so naby aan die natuur. En dan het ek net die laaste bandopnamekie wat dinge lyk baie keer onmoontlik, of dinge lyk of dit nie kan gebeur nie, en dan kry mens nogal verrassings. En hierdie is net bietjie inspirerend, sommer, en dan is dit my story. Dankie.